Dit is tyd vir volgens die koerant en media besprekings en Andries Cornelissen sluit volgens ons aan. Goeiemôre Andries. Goeiemôre Jennifer en Wimpie. Andries, mini begroting. Ja, dis nou vandag daai dag. Vanmiddag 2:00 Ino Gonongwana, ons minister van finansies. Hy gaan vir ons vertel hoe lyk die mediumtermyn begrotingsraamwerk. Baie groot woord. Ons het sommer in die verlede gepraat van die aansuiweringsbegroting, maar so ja, hy's netwerk 24 het 'n goeie uitleg hier vanoggend van die 10 goed wat wat ons moet vooruitkyk. Natuurlik nommer 1 is Eskom se skuldkrisis. Jy weet wat gaan gebeur met die 400 miljard? Daar was sprake gewees dat die staat 200 die helfte daarvan gaan op sy boeke oorvat, jy weet om die laste verlig op Eskom sodat hy vinniger kan betaal aan sy eie aan die res van die skuld. So ja, dit beteken nie die skuld gaan ergens nie, dit beteken die belastingbetaler raak net meer verantwoordelik daarvoor as wat ons reeds is. Ja. Met al die reddingsboeie en goed wat ons vir hulle gegee het. So Eskom is die een die basiese inkomste toelaag, ons het nou gesien die noodtoelaag van R350, wat gaan daarvan word? Gaan dit 'n permanente ding word? Jy praat van 'n koste van tussen 35 miljard en 100 miljard rand ekstra per jaar afhangend van wie kwalifiseer en hoe groot is daai toelaag. So dit is een van die ander goed om dop te hou. Skuld, as jy kyk na die projeksies in hierdie stadium praat hulle van 73%, so oor die 73% wat ons skuld gaan wees as 'n persentasie van die bruto binnelandse produk. Dit is ja, dit is redelik groot. In hierdie stadium is dit onder 73, maar die verwagting is dat dit dan natuurlik dit alles hang af van die inkomste meevallers soos wat dit genoem word. Die hoër kommoditeitspryse, meer belasting is ingesamel. Ek dink die syfer wat ek raak gesien het is hulle praat van 110 miljard. Meer as wat voorbegroot was. As wat hulle het wat meer ingevorder, ja. Nou weet ons moet kyk want daar's baie gate om toe te stop, so dit beteken nou nie noodwendig dat die ewe skielik is daar nou geweldig baie geld nie. Weet ons het gesien wat die staat sê wat salarisverhogings aan betref. 'N ander belangrike een is Transnet en dit sluit eintlik aan by al die ander staatsbeheerde ondernemings of die SOE soos wat hulle in Engels genoem word. En dit gaan oor Transnet het hulp nodig. Want jy weet ons Transnet is ook nou in die grond in bestuur en so mettertyd gaan alles in die grond in bestuur word wat die staatsbeheerde ondernemings aan betref. So reddingsboeie word genoem vir Transnet. Hulle het al reeds geld nodig net om die huidige salarisverhoging wat goedgekeur is vir Transnet werkers om dit te betaal. So en ons weet hoe belangrik is Transnet. Jy weet as jy kyk na die uitvoere, ons weet van die vrugteboere en al die probleme wat nou met die onlangse staking was, maar nou ja, daai werkers jy weet dit is die probleem vir my met salarisverhogings en met die begroting. Is dit wat kry jy in ruil vir daai ekstra geld? Weet is daar wat is die teenpool? Is dit maar net almal moet jaarliks moet jy 'n salaris kry? 'n Salarisverhoging kry. Nou ja, ons verstaan van inflasie en daai tipe van goed, maar jy weet wat bring jy na die tafel toe? Ja. In ruil vir daardie verhoging. Ja. Anders dan kan jy ons met dieselfde salaris kry. Ja. As jy dieselfde werk doen. Jy weet, ek sien staatsamptenare byvoorbeeld, die staatsdiens salarisse, hulle reken jy weet ons het gesien deur COVID-19, jy weet die staatsamptenare was nog steeds op hulle pos en sulke goed. Ek sou verwag dat die meeste van ons was in elk geval op ons pos. So dit beteken nie dat jy outomaties 'n salarisverhoging moet kry nie. Jy is 'n salaris betaal, dis 'n loopbaan, dis jou werk, jy weet so. Maar in elk geval die minister is redelik adamant, hulle die 3% verhoging gaan hulle in werking stel, so ons sal moet sien wat die staatsdiensvakbonde wat gaan die reaksie wees. Hulle het reeds gedreig om te staak, hulle het kennis gegee dat hulle gaan staak. So dit kan die probleme net vererger wat vandag se mediumtermyn begrotingsraamwerk aanbetref. Indien die staatsdiens staak, gaan dit langer vat om jou lisensie te kry as wat dit al reeds neem, maar dit is al reeds redelik. Wel die masjien is gebreek, so dit het eintlik niks met die staatsamptenaar wat in daai aspek gaan die staking nie veel. Die een masjien wat ons het is gebreek. Ja, en dit is eintlik maar die hoofpunte. E-tol is natuurlik die ander kant vir die Gautengers, jy weet, is e-tol, daar's veronderstel om nou daar met een of ander oplossing nou kom. Nou ons weet nie of ons 'n nuwe belasting gaan kry en of e-tol net afgeskryf gaan word en wat nou van die mense wat nou jy weet getrou betaal het, gaan ek my geld terugkry? Dit gaan jy gaan nie geld terugkry nie. Dit kan ek betaal nog heeltyd e-tol. Ek is bereid om vir jou 'n weddenskap aan te gaan. Jy gaan nie jou geld terugkry nie. Maar dit gaan weet wat presies gaan word met hierdie skema, want in 'n stadium is mense vervolg. Dagvaardings is uitgereik. Dit het nog nie eintlik regtig beweeg in die howe nie. Maar kom ons kyk of die minister 'n oplossing het vir die etol probleem. Mense sit en wonder waar hierdie blokkade is, want mense dit wil sal voorkom asof daar nie in die howe die wil is om die etol jy weet 100% toe te pas nie. Ja, maar jy sien waar die probleem nou vir iemand vir die regering byvoorbeeld inkom en vir die ANC is. Onthou hulle argument was van die begin af user pays. Ja. Die probleem is dat
soos wat jy weet, openbare vervoer en taxis betaal nie e-tol nie. Ja. Ja, hulle moet nou registreer en hulle moet wettig wees of geweldige uitdaging vir die taxibedrijf. Maar jy weet so, hulle word vrygestel, maar dan sit nie user pays nie. Want as sekere vrygestelde, dan is dit ons nou nie alle gebruikers betaal nie. Dieselfde onthou die staatsvoertuie, die blou lig konvooi en sulke goed betaal nie e-tol nie. Staatsvoertuie betaal nie e-tol nie. So met ander woorde, dis nie 'n gebruiker wat betaal nie. En die ander kant daarvan is, weet ons het gesien dat die president het sommer net besluit, hy gaan die munisipale rekeninge, die water- en ligterekeninge van sy kabinetslede betaal. Ja. Die belastingbetaler gaan dit betaal. So dis nie, weet waar kom die user pays beginsel te sprake. Ja, ja. As sekere mense betaal vir wat hulle verbruik en ander mense kry dit verniet of geborg. Ja, dan is dit so, jy kan nie daardie argument voer nie. So e-tol is, jy weet, hopelik gaan dit verander in spoedkameras en dan is ons afgehandel met die e-tol hekke of dalk kan ons hulle sommer afbreek. Ons wag in angs en spanning. Andries, ons moet praat oor Palazzi wat gewen het gister in die hof. Ja, kyk, dis 'n tydelike oorwinning. Ons moet nou nie, jy weet, mense wat nou dink die DA het nou weet Johannesburg teruggewen, dit is eintlik dis die proses wat gebrekkig was. So ja, sy is nou eintlik weer amptelik die burgemeester van Johannesburg. Ons gaan moet sien wat die speaker doen, die Makubele. Sy kan appeleer. Maar Colleen Makubele, dis die speaker van Cope. Sy is van Cope. En dit gaan interessant wees om te sien, want hulle het klaar gesê, daar kom net 'n nuwe motie. Hulle gaan nou net, jy weet, hulle gaan net weer deur dieselfde prosesse gaan. En jy weet, hulle moet eintlik maar nou net kyk wat die hof gesê en dan moet hulle eintlik maar net aan daardie vereistes voldoen wat die proses aanbetref. So hierdie is 'n geleentheid vir die DA. Michael Beaumont van Action SA het half gesê, jy weet, as die DA nou, ons sal moet sien of hulle trots in hulle sak steek en terugkom na die koalisievennote toe met 'n ernstige, jy weet, koalisie ooreenkoms en dat hulle minder arrogant gaan wees daaroor wat ook al. Ons sal namens die burgers in Johannesburg graag wil wens dat die DA nou 'n punt wil maak en vir almal water gee. Ja, gebottelde water. Ja. Andries, kom ons praat oor die NVG wat besig is met die Steinhof saak. Ja, hierdie gaan eintlik oor die vordering wat hulle was in die parlement gewees, hulle het verslag gedoen oor hulle jaarverslag van die vorige jaar is 2021-22, die vorige boekjaar. Hulle sê dat jy weet die prosesse is nog aan die gang. Ek sien die interessante deel hiervan is dat hulle het selfs 'n perseel in Gauteng gekry waar die span werk. Mense dink dis die NVG kantoor, is dit nie? Nee, hierdie is 'n apart. Jy moet onthou hier is geweldig baie waarskynlik ouditeure en sulke tipe van mense betrokke by, want hulle probeer nog steeds dink ek agterkom presies wat gebeur het. Hoe die hele kwessie gewerk het by en soos ons die afgelope tyd gesien het uit berigte uit die Reservebank het nou beslag gelê op bates, maar daar het soveel tyd verloop dat ek dink daar's 'n paar goedjies gedoen en intussen rondgeskuif en ooreenkomste bereik dat waarskynlik van hierdie mense nie gaan bereid wees om te getuig nie. Weet ek sien hulle tog 'n klomp getuieverklaringe wat hulle nog moet kry en natuurlik daar's die samewerking met Duitsland. Ek dink hierdie is 'n baie baie lang proses. Ek dink nie ons moet hier op staat maak nie. Die ander ding wat my opgeval het van die syfers wat hulle genoem het oor die suksesse. Daar is 'n toename in die sukses by die nasionale vervolgingsgesag. Ons moet erken daar's momentum. Ja. Shamila Batoy het momentum gebring. So jy weet ons kan hoop dat jy weet dis soos 'n sneeubal effek wat net groter gaan word. Maar as jy kyk na hulle syfers byvoorbeeld hulle jaarverslag, dis nou 2021-22 wat sê 3600 moordsake is afgehandel in daardie boekjaar met 'n skuldigbevindingskoers van 77,4%. Nou jy moet onthou net in die eerste kwartaal van hierdie jaar is 6000 mense vermoor. Ja, dis waar ek wonder. So in 'n hele boekjaar is daar 3600 moordsake afgehandel. En van daai 3600 was net 77,4% was skuldigbevindings. Wow. So die sukseskoers selfs in moordsake is eintlik met ander woorde, ons weet sake vat langer om afgehandel te word. Jy weet, is nie noodwendig dat 'n moord wat nou gepleeg word, jy weet, in hierdie boekjaar afgehandel word, die verhoor nie. Ja. Maar as jy kyk na 3600 moordsake in een boekjaar en ons praat van amper 24 per jaar. Ons praat van meer as 20000 mense wat per jaar vermoor word. Ja. Nou, kan jy self indink hoe agterstand is daar? Ja, in terme van iets so ernstig soos 'n moordsaak. So ek dink 'n mens moet net, jy weet, daai tipe van konteks, want hulle kyk na die 77,4% en dan jy weet, sjoe, ons is suksesvol. Ek dink die probleem is die 3600. Ja, absoluut. Dit is waar die probleem inkom wat my aanbetref. Andries, skoolleerlinge, daar's nog 'n hele klomp wat nog nie geplaas is nie. Ja, jy sien hierdie is nou 'n proses, jy weet dis
dis nou om jou graad 1 of jou graad 8 kind geplaas te kry in Gauteng. Nou, hulle praat van meer as 50% van Gautengse leerlinge is hulle wag nog om geplaas te word. Nou, die probleem is, jy het 3 keuses. Ja. Jy het nommer 1, 2 en 3 keuse. Nou, wat gebeur is nou, ouers wat nou nie hulle nommer 1 keuse kry nie, want eintlik sit hulle die tweede en derde een uit daar, want hulle moet 3 daar insit. Ja. So, as hulle nou nie hulle nommer 1 keuse kry nie, dan gaan hulle nie terug en hulle aanvaar nie die... Jy weet, wanneer jy moet teruggaan in die stelsel, as jy nou, weet, dan moet jy nou die aanbod aanvaar van plasing. En dit is eintlik wat die oponthoud hier is. So, jy weet, die ding is wat, en wat die woordvoerder hier sê, en dit is wat belangrik is om te onthou, is as jou kind geplaas is in een van die 3 skole, moet hy gaan. Dan is jou sukses op papier basis... Nul, ja. Jy het nie 'n kans op sukses nie, want jy het dan gekies een van die 3. Ja. So... Ja, dis moeilik. Jy weet, mense het 'n idee van waar hulle kind wil sit in 'n graad 1 of in 'n graad 8. En dan is dit nou nie heeltemal so uitwerk nie. Dan jy weet nou jy het nommer 2 en 3 daar ingesit, maar eintlik wil jy nie jou kind. Eintlik was dit net om die vorm vol te maak. So dit is 'n ingewikkelde situasie, maar jy praat van 157,000 graad 1s en 174,000 graad 8s wat volgende jaar moet begin in Gauteng. En dan praat jy van daar's minder as die helfte van hulle het nou al is amptelik geplaas. So ons hoop maar daar is 'n oplossing vir daai voor die begin van volgende jaar. Andries, dit is ongelukkig al wat vir ons tyd is, maar dankie vir die saamgesels. Altyd lekker.